Getalpatrone. Ons kyk vandag na patrone waar daar 'n konstante verskil is. Dit beteken ek plus of ek minus dieselfde getal die hele tyd. Kyk na hierdie eerste patroon. Is hier iets konstant of iets wat ek die hele tyd bytel of aftrek? Ja. Ek tel die hele tyd 6 by, dan kry ek die volgende getal. Alright. Nou, in hierdie video gaan ons 4 tipe vrae doen wat hulle kan vra as dit by getalpatrone kom. En as jy al 4 vrae kan antwoord, dan kan jy getalpatrone doen. Die eerste vraag, en dit is ook die maklikste, vind die volgende 2 terme. So as hierdie ry sou aangaan, wat sou die volgende 2 wees? Plus net elke keer 6 by, plus 6. En jou antwoord is dan 29 is die volgende een en na hom 35. Alright. Ons kom nou by jou tweede tipe vraag. Die mees ingewikkelde een. Bepaal die algemene reël of TN. Hulle kan dit op enige manier vra. Nou daar is stappe wat jy kan volg, maklike stappe. Eerstens, nommer jou terme. Nou, wat beteken dit? Skryf 'n nommer bo aan elke term. Dan moet jy ook sien, ons noem hierdie eerste ry die n-e en hierdie tweede ry die tn-e. Alright. Volgende ding wat ons gaan doen, is ons gaan die konstante verskil bepaal en ons gaan dit voor jou n skryf. Kom ons kry eers die konstante verskil. Ons het nou gesien dit is plus 6 elke keer. So ons gaan hierdie positiewe 6 vooraan die letter n skryf. En ons antwoord is die tn. So ons wil weet, wat moet ons met die n-e doen om aan die einde die tn-e te kry? Nou moet ek nog net een dingetjie doen. Ek sien dat as ek gaan maal met daai 6, dan kom ek nie by 5 uit nie. Want 1 maal 6 is 6. Hoe kom ek dan by daai 5 uit? So dan moet ek iets plus of minus om jou finale antwoord te kry. Nou kom ons kyk hoe, wat is dit in hierdie geval? Ek gaan hier, ons moet iets plus of minus. By elk een van hulle maal ek met 6 en dan moet ek nog net 1 aftrek. So hierso het ek 12 gekry, minus 1, dan kry ek 11. 3 maal 6 is 18, minus 1, dan kry ek 17. Daar is dan nou my antwoord, 6 en minus 1. Dit is die algemene reël, of gewoonlik net TN. En hier is weer jou stappe. Nommer die terme, skryf die konstante verskil neer, skryf dit voor aan die N, en dan moet jy ietsie gaan plus of minus. In ons derde tipe vraag, vra hulle vir jou bepaal die 15de term. Nou moet jy eers weer jou TN gaan neerskryf. En nou is die vraag, waar kom hierdie 15? Dit is die 15de term of ook term 15. So ek kan dit skryf as T15. So in die plek van N kan jy sit 'n 15. Maal dit met 6 minus 1, jou antwoord gaan wees 89. Dit beteken, as ek sou aangaan met hierdie ry, sou ek iewers uitkom by 'n 89 en dit sou die 15de term wees. Alright.
Die laaste type vraag wat hulle hier kan vra. Watter term? Nou soek hulle die term wat gelyk is aan iets. Daai kan verskil, daai 299 is heeltyd anderste. Afhangende van jou vraag. Ok. Watter term? Nou skryf ek eers weer neer my formule. En hierdie keer is die term gelyk aan 299. Ek wil weet die hoeveelste een, so ek soek die n. So in hierdie geval los op vir n. Soos in 'n vergelyking. Alright. Hier skryf ek dan 299 en hier sit ek 6n minus 1. Ek soek vir hierdie n. So ek bring die 1 oor, dan kry ek 300. Dan moet ek met 6 deel. Dan kry ek 50. Dit beteken, en dit is baie belangrik om te weet wat al hierdie goed beteken. Die term in die ry wat gelyk is aan 299, so hier onder as hy aangaan, dan sê 299, en bo hom is 50. Die 50ste term, as jy aanhou tel, gaan 299 wees.